paar keer stilgestaan bij Petrus se bemoediging aan zijn lezers om onderlinge liefde na te jaag, wanneer hulle swaar kry as gevolg van hulle vreemdelingskap en bywonerstatus. Hiermee saam moedig hy hulle ook keer op keer aan om goed te doen. Hy gebruik eintlik herhaaldelik precies dieselfde uitdrukkings en nogal op belangrike plekke in sy brief. In 2 vers 12 sê hy, gedra julle altyd goed onder die heidene. In 2 vers 15, dit is die wil van God dat julle deur goed te doen een einde sal maak aan die kwaad wat mense sonder begrip uit onkunde praat. 2 vers 20, om lyding te verdra wanneer julle goed doen, dit is genade van God. In 3 vers 6 sê hy vir die vrouwe, as julle doen wat goed is, is julle dogters van Sarah. In 3 vers 11 haal hy die Ou Testament aan, bly weg van die kwaad af en doen wat goed is. In 3 vers 17, as dit die wil van God mag wees dat julle moet ly wanneer julle goed doen, is het beter as om te ly wanneer julle kwaad doen. En in 4 vers 19 sluit hy dit alles af met die gevolgtrekking. Daarom moet die wat ly omdat God het wil, hulle lewe toevertrou aan die getroue Skepper en aanhou goed doen. Goed doen is werklik 'n sleutelbegrip in hierdie brief. Dit beskryf die saak waarom dit eintlik vir Petrus gaan. En 'n mens kan met reg wonder waarom. Een moontlikheid, as jy kyk na die manier hoe Petrus dit soms stel, is dat Christene dalk inderdaad kwaad gedoen het en onwaardig opgetree het en dan voorgegee het dat dit om Christus wil is dat hulle swaar kry. En helaas, dit gebeur vandag ook nog. Christene doen soms kwaad en leef onwaardig. En as hulle dan aangespreek word of bestraf word, dan voel hulle martelaars. En hulle dink dis omdat hulle so vroom en getrou is. Hulle dink dat mense teen hulle optree omdat hulle vir Christus dien. Petrus waarsku baie ernstig hierteen. In 2 vers 16 sê, julle is vry, maar moenie julle vryheid gebruik as 'n dekmantel om kwaad te doen nie. In 3 vers 17, as dit die wil van God mag wees, dat julle moet ly wanneer julle goed doen, is dit beter as om te ly wanneer julle kwaad doen. En in 4 vers 15, as een van julle ly, moet dit nie wees omdat hy 'n moordenaar is, of 'n dief, of 'n misdadiger, of 'n kwaadstoker nie. Jy kan ook kyk na hoofstuk 2 vers 20, en hoofstuk 3 vers 13, waar Petrus min of meer dieselfde dinge sê. Maar 'n meer positiewe rede vir Petrus se bemoediging is dat hulle goeie gedrag tog op 'n manier die samelewing sal aanspreek en miskien selfs oortuig. Hy sê eintlik niks minder nie as dat Christene die gewete van die samelewing is, wat mense herinner aan wat goed en reg en heilig en eerbaar is. Dit wat vir God aanneemlik is. In 2 vers 15 sê hy, dit is die wil van God dat julle deur goed te doen, 'n einde sal maak aan die kwaad wat mense sonder begrip uit onkunde praat. In 3 vers 2, as daar van julle is met mans wat nie die woord van God glo nie, en die mans sien hoe God vreesend julle is, hoe voorbeeldig julle julle gedra, sal hulle vir Christus gewen kan word deur die gedrag van hulle vrouens. Dit sal nie eers vir julle nodig wees om 'n woord te sê nie. Dit wil natuurlik nie sê dat die wêreld noodwendig sal verander nie. Petrus weet dit, en hy berei sy lesers gedurig voor dat hulle dalk lyding sal ervaar, al doen hulle goed. Maar ten minste het die samelewing dan geen verskoning nie. Hulle sal nie kan sê hulle het nie geweet wat goed en reg is nie. En daarom sê Petrus in hoofstuk 2 vers 12, gedra julle altyd goed onder die heidene, sodat al praat hulle kwaad van julle asof julle misdadigers is, hulle julle voorbeeldige lewe kan sien en God kan verheerlik op die dag van afrekening. Christene, ons moet deur ons goeie dade niks minder wees as 'n aanskouingsles, 'n herinnering,
'n lewende preek vir die ongelowige wêreld. Here, dit is 'n geweldige taak wat Petrus op ons gelê het, om te verwag dat ons die gewete vir die wêreld moet wees. Vergewe ons as ons daarvoor terugduins. Maar help vir ons om ten spyte van die swaarkry wat dit dalk teweeg mag bring, altyd goed en reg te lewe, sodat ons op daardie manier die wêreld kan oortuig van wat goed en reg is. In Jesus se naam. Amen.